baie welkom by nog 'n Sondagoggend online brondiens. So, ek wil begin met Jesaja 41 vers 13, wat sê, want ek, die Here jou God, gryp jou regterhand aan. Ek wat vir jou sê, wees nie bevrees nie, ek help jou. Hier is een van my gunsteling skrifte, want God self praat hier. En hy, in die eerste plek sê hy, ek is jou God, so hy bevestig jou verhouding. En dan sê hy, wat gaan ek doen? Ek gaan jou regterhand gryp. Met ander woorde, ek gaan hier langs jou kom staan, ek gaan by jou wees. En dan die eerste ding wat God vir ons sê is, wees nie bevrees nie. God weet waartoe ons gaan. Hy weet wat ons moet face. En hy besef wat ons ervaar. En dis hoekom hy sê, eerste ding, wees nie bevrees nie, ek help jou. En baie keer kom ons op 'n plek wat ons dink, niemand kan ons help nie. Maar God self sê, ek sal jou help. Kom ons bid saam. Vader, dankie vir hierdie amazing belofte in die woord. En dankie dat ons mag staatmaak op wat u sê, want u is nie 'n leenaar nie. U is 'n waarmaker van die woord. En ons dankie dat u met ons is, dat u ons God is, dat u ons by die regterhand vat, en dat u vir ons sê, moenie bekommerd wees nie, ek self sal julle help. Dankie Papa daarvoor. Ek vra dat jy elkeen wat nou luister na hierdie gebed, sy hand kom vat, in hulle gees kom sê, moenie bang wees nie, ek self sal jou help. En ons rus in u volmaakte belofte. Amen. Dat is 'n goeiemôre. Het is lekker om saam met julle te kan wees. En ons sê bietjie prys die Here daar waar jy is. Wonderlik, die Here is goed vir ons. En weer eens, ek wil julle herinner dat in die moeilikste van omstandighede is God besig om ons geleenthede te gee, om ons geloof in aksie te sien. Dat hy bou sy koninkryk op die kondisie van ons harte. So Vader, dankie net vir die liefde en die trou. En dankie vir die geleenthede wat u vir ons gee. En Heilige Gees, ons bid nou dat u nie net vir ons nie, maar vir elke persoon wat ingeskakel is, sal bless en aanraak in Jesus naam. Amen.
and I, yes, praises, Lord of hosts. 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 Being thrown upon the praises of 1,000 generations, you are worthy, Lord of all. Unto you, the slain and risen King, we lift our voice of heaven, singing, worthy, Lord of all. Being thrown upon the praises of 1,000 generations, you are worthy, Lord of all. Unto you, the slain and risen King, we lift our voice of heaven, singing, worthy, worthy are you, Lord. Being throned upon the praises of 1,000 generations, you are worthy, Lord of all. Being throned upon, King of glory, Lord of all. Amen. Amen. You give light, you are love, you bring light to the darkness. You give hope, you restore every heart that is broken. Great are you, Lord. You give light, you are light, you bring light to the darkness. You give hope, you restore every heart that is broken. And great are you, Lord.
And all the earth will shout your praise. Our hearts will cry, these bones will sing. Great are you, Lord. And all the earth will shout your praise. Our hearts will cry, these bones will sing. Great are you, Lord. And all the earth will shout your praise. Our hearts will cry, these bones will sing. Great are you, Lord. And all the earth will shout your praise. Our hearts will cry, these bones will sing. Great are you, Lord. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise to you only. Great are you, Lord. We sing. Great are you, Lord. We sing. Great are you, Lord. Great are you, Lord. Amen. Hallo, so great om weer met julle kan te gesels. Ek wil graag 'n aankondiging maak met ons nuwe online programme vir die maand van Julie. Ja, kan jy glo, ons begin die tweede helfte van die jaar. En hier is 'n nuwe fokus wat ons wil hê in hierdie maand op die tema moenie vrees nie. Op alle vlakke van die lewe en wat jy deurgaan in die lewe en wat aan jou gedoen is, wat 'n vrees in jou opwek, en dan praktiese advies hoe om hiermee af te reken, hoe om dit te konfronteer en hoe om daaroor meer as 'n oorwinnaar te kom. So kyk gou na hierdie afkondigings asseblief en die Here seën julle. Lyk goed, né? Wat 'n verrassing wag vir almal ons in vir hierdie maand van Julie. Kyk gerus daarna en bly op hoogte en kry soveel vriende, want die aantal van mense wat nou kyk en wat baat vind hierby, groei by die dag. En baie dankie dat julle vriende, werksmense nooi net om te gaan inloer. Wie weet, miskien God seën hulle magtig. Vandag se onderwerp is: waarheen gaan jy? Soos ek na die nuus kyk en na mense luister en mense wat my bel, mense bel my van oral in die land, omdat ek en my vrou 21 jaar deur die land gegaan het, bel mense jou nog steeds, veral as hulle in 'n penarie is en hulle is gewoond om jare gelede na God se woord deur jou te luister. En almal sê vir my: Gary, jy sal nie glo wat ek deurgaan nie. Jy kan nie glo wat ek nou net deurgegaan het en ek weet nie nou wat om te doen nie. So, ons gaan nou gesels oor waarheen gaan jy? En onmiddellik in my hart
kom die skrif op dat die Jode was gevangenes in Egipte land vir 430 jaar. En God maak 'n belofte, ek gaan julle uit hierdie land neem, uit die verdrukking, uit al hierdie intimidasie, manipulasie, uit al julle lyding, en ek gaan julle deur die Rooi See neem, ek gaan julle deur die woestyn lei, en dan die doel om julle uit die gevangenis te vat van Egipte, deur die Rooi See en deur die woestyn, hier is die doel, die ander was 'n proses in werking, maar hier is die doel, om julle in iets te vat, wat het die moeite werd sou gemaak het, dat julle uit Egipte kom, dat julle van 'n slaaf na 'n kind van God, na 'n mede-erfgenaam toe gaan, dat julle pilgrim sal wees, deur die trek van 40 jaar deur die woestyn, en nou uiteindelik, na al dit, om in 'n land te gaan, wat oorloop van melk en honing, om wonings te ontvang wat jy nie gebou het nie, om van bronne te drink wat jy nie gegrou het nie. En die Here sê, dit is 'n goeie land. Dit is 'n land van oorvloed. Dit is 'n land in die Nuwe Testament van al die vervulling van die beloftes van die Here God Almagtig aan die kerk. Want maak nie saak hoeveel beloftes daar van God is nie. Almal van hulle is ja en amen. Ja van God en amen. Laat dit so wees deur ons. So, ek wil graag hê julle mooi besef, om deur 'n vallei te gaan, is om deur 'n laagtepunt in jou lewe te gaan. En een van die stamwoorde van 'n vallei is die woord oppressie en depressie. Dat mense ewe skielik they experience oppression and depression. En dit's 'n laagtepunt in hulle lewens, 'n laagtepunt in hulle finansies, 'n laagtepunt in verhoudings, 'n laagtepunt in hulle gesondheid, 'n laagtepunt in hulle hoop en hulle geloof en hulle blydskap, 'n laagtepunt self in hulle vertroue in die Here God, alhoewel hy vroeë jare groot goed vir hulle gedoen het. 'n Laagtepunt laat jou so vinnig vergeet wat God destyds vir jou gedoen het. En ons vergeet dat God nie kan verander nie. Hy is dieselfde gister, vandag en alle ewigheid. En die Here wat jou deur vorige moeilikheid gebring het al jou beoefen gekry om hom te vertrou. Want nou vertrou jy hom nie vir die eerste keer nie. Jy vertrou hom nou deur al die ervarings wat jy opgedoen het, en waar jy gesien het dat waar jy wou tou opgooi, gee God jou weer 'n reddingsbootjie en hy trek jou deur hierdie moeras, deur hierdie moeilike tyd, deur hierdie sinnelose tyd. En jy het altyd agterkom dat God het die krag om jou deur iets te neem en dan om jou voor te berei om iets beter te betree en daarvoor jou nageslag en jou kinders se kinders 'n land van melk en honing en oorvloed en die vervulling van God se beloftes te doen. So hier's die ding. Dit is 'n goeie ding om elke nou en dan deur 'n laagtepunt te gaan. Anderste vat ons die hele aanskouing van die bergpieke so van selfsprekend, dat ons vergeet dat die lewe bestaan net nie uit bergpieke nie, dit bestaan net nie oor alles is net goed nie, maar dit kan goed gaan, selfs deur 'n vallei van doodskade wees, selfs deur 'n vallei van gebrek, selfs deur 'n vallei waar die vyande jou inwag en 'n hinderlaag vir jou lê. So kom ons gaan kyk gou in Psalm 84 vers 6 tot 8. Dit gaan goed met die mense wat hulle krag in U, o God, vind, en wat graag na U tempel toe wil gaan. In ander woorde, 'n persoon is geseënd, as jy ontdek, dat die krag van die Here is jou sterkte, en soos die dag is, so is jou krag, en die blydskap van die Here is jou krag. En die Bybel sê dan, soos ons na die tempel van die Here toe gaan. In ander woorde, wanneer jy in moeilike tye gaan, moenie ophou om God se teenwoordigheid op te soek nie. Moenie ophou om te bid nie. Moenie ophou om God te loof en te prys nie. Moenie vergeet om jouself te komplimenteer en jouself te vier op jou proses van die vordering wat jy maak deur 'n laagtepunt en 'n vallei. Hoekom? Want dit bou karakter, dit bou stamina, dit bou jou geloof, dit bou jou vertroue op God, sodat volgende week wanneer jy nie deur 'n laagtepunt gaan nie, maar jou kollega by die werk gaan daardeur, jou vriend gaan daardeur, jou kind gaan daardeur, dan kan jy deur die beoefening, hoe vang ek 'n vlieg nou in die middel van die lug, né? Mooi man. En jy komplimenteer jouself en jy sê vir hulle, so maak mens, en hulle sal nou jou luister,
want hulle weet jy was nou net in dieselfde situasie laas week, laas maand. So die Here doen dit vir jou en dan gee hy jou ervaring sodat jy my vrymoedigheid vir iemand kan sê ek was al hierdeur. God is al 'n hoë mate op 'n proef gesit. Kom ek vat jou hierdeur en kom ons doen dit saam. En dan sê die Bybel volgende: vir hulle gaan daar fonteine oop wanneer hulle deur droë laagtes trek. Hoor my, wanneer jy deur droë tye gaan, dan sê God in die laagte waar daar geen water is nie, geen verfrissing, niks om jou dors te les nie, sê God, selfs in daai rivierbedde sal daar vir jou fonteine oopgaan. Dis asof God die fonteine van die aarde oopmaak en dan sing jy, dit borrel in my, dit borrel in my. En dan meer as dit sê die Bybel, en die vroeë reëns van sy seëninge sal God bring. En dis beter in 'n reënseisoen om in 'n vallei te loop, want as die water dan val, al die water gaan na die vallei toe en dan word dit 'n rivier wat vir jou dan van jou voete af laat gaan en jy kan ontspan en jy kan jouself oorgee aan die sterkte van die water en jy kan meer vordering maak sonder om in die vlees vordering te maak. En dan kan jy ook dit geniet, jy kan dit baljaar, jy kan met jou kinders dit geniet en dan word die vallei van nederigheid. Ek weet nie wat dit is nie, maar as jy deurdag gaan, hoor my, as dit so sleg kan, word dit baie sleg met jou gaan. Maar wanneer jy so neergedruk is, en wanneer jy so, ek kan nie meer nie, dan kom die water en hy vat jou. En dis wat die Heilige Gees wil doen in 'n laagtepunt. Hy wil jou kom oorweldig met sy goedheid en hy wil jou kom optel. En hy wil sê baie dankie dat jy die laaste week, die laaste maand geloop het en jou geloof het nie opgegee nie. Jy het nog steeds 'n lied in jou hart gehad. Ja, jy wou opgee, maar jy het weer opgestaan en nou kom die water en dit dink net jy is soos 'n blaar wat op die water rus en die water vat die blaar deur die versnellings om die rotse en dan sê die Bybel keer op keer ontvang hulle nuwe krag totdat hulle voor God te verskyn kom. Keer op keer. Hoeveel keer? As ons nou bereid is om terug te kyk, het God keer op keer. Die oorspronklike Hebreëse woord sê, van krag na krag gaan hulle voort, want soos die dag is, so is jou krag. Jy sal nooit wakker word die dag en nie verstaan dat die Bybel sê, God se goedertierenheid is nie elke môre. En dan sê hy, soos die dag is, soos jou krag. So God weet, voor jy wakker word, wat jou gaan opponeer, wat jou gaan tuiste, wat jou uitdagings gaan wees, en hy weet voor die sonondergang, dat van sonsopkom na sonsondergang, dan kom hy en gee jou 'n bedeling, hy kom en meet vir jou uit, genoeg krag om jou deur enige situasie in die dag te gaan, want God is nie 'n mens, hy kan nie lieg nie. Soos jou dag is, so is jou krag. Hulle gaan van krag tot krag. Elke een van hulle sal voor God verskyn. Is dit nie wonderlik wat God hier vir ons kom sê? En is dit nie great dat hierdie plek waar jy deurgaan, daar staan in Afrikaans 'n droë laagte. Ek gaan nou binnekort met julle gesels oor wat is die Hebreëse betekenis om deur 'n droë laagte te gaan. Wat is daai Hebreëse woord in die betekenis daarvan? Baka. B-A-C-A, bakka. En dit beteken om trane te stort van verdriet, waar jy ween van die pyn, waar jy kreun van die pyn, en die trane van uithou vermoë, en die trane van wil opgee, en die trane van, het jy geweet, jy kan huil terwyl jy swaar kry, en jy kan huil terwyl jy uitbundig lag. Trane kom na albei van hulle. En dan sê die Bybel hier, dat die stamwoord van bakka, is ook bakka, behalwe dis B-A-K-A, wat beteken 'n balsambos. Kan jy glo? So wanneer jy deur 'n vallei gaan van dorplekke, droë, daar's geen wolke in die lug nie, sê God, in daai droogte van die vallei, gaan fonteine van jou oop, Onthou, toe God die aarde oorweldig het met water, het al die fonteine van die aarde oopgemaak, en die hemelse vensters van die wolke oopgemaak. En so, die eerste betekenis is dat jy ween en jy kreun en jy stort jou pyn. Dit gaan so neerslagtig met jou dat jy nie meer woorde het om te kla nie, jy het nie meer woorde om te rou nie, jou woordeskap is op en nou huil jy al die tyd. En daai trane, onthou, trane is gebede in vloeibare vorm
en bevat geen bedrog nie. Maar ek het jou gesê, die stamwoord van daai woord is B-A-K-A, Baka, wat beteken balsambos. Jy sien, hierdie bos, wanneer die stam gesny word, dan tree die tree, daai boom, en hy stuur 'n gom uit, in die perfekte vorm van 'n traan. Die boom huil, wanneer hy seeggemaak is, en hy genees homself deur 'n traan van gom, wat die wond versiel, wat die wond weerhou van infeksie. Is dit nie wonderlik, dat Jesus word genoem, Jesus, die balsam van Gilead, die balsam van Gilead. Jesus het geween op aarde, 'n paar keer ooit geween, o Jerusalem, Jerusalem, hoeveel keer waar ek jou na my getrek het, ek het jou uitgenooi, en wanneer Jesus jou uitnooi, hy nooi jou uit jou dilemma, uit jou situasie, en hy nooi jou uit na hom toe. So as hy jou uitnooi, dis 'n tweevoudige ding, hy nooi jou uit jou situasie, uit jou swaarkry, uit jou onmoontlikheid, en hy nooi jou in 'n verhouding met hom. En dan het hy geween, toe Lazarus dood was, en hulle sê, o, Lazarus is dood, en toe hy sien hoe die mense huil, toe huil hy saam. Ons dien 'n God, wat saam met jou huil. Ons dien 'n God, wat saam met jou lag, dat hy lag, dat hy huil. En dan sê die Bybel hierso, wat fantasties is dat, het jy vandag nodig, vir die droogte in jou lewe, jou werk het miskien opgedroog, jou finansies het opgedroog, miskien het jou emosies opgedroog, miskien het jou geduld opgedroog, miskien het jou geloof en jou vrymoedigheid opgedroog. Begin ween oor God se teenwoordigheid. Dat Jesus, die balsam van Gilead, saam met jou kom ween. Hy sal sy arms om jou sit en sê, kom ons huil saam. En laat toe dat sy trane, net soos 'n ma of 'n pa oor 'n babatjie huil, wat seë gekry het, daai trane word op die babatjie 'n troos. Somtyds die babatjie verstaan nie wat hy deurgaan nie, maar hy voel die pyn, maar hy kan nog nie huil nie. Hier kom 'n ma en 'n pa en hy huil oor die kind, dis asof die kind huil. En Jesus huil saam met ons, hy huil namens ons, en hy huil as ons nie meer die krag het om te huil nie. En laat daai trane van Jesus soos balsam uitgegiet word, deur al die stikkende plekke, in jou emosies, in jou gemoed, in jou werkloosheid, in jou, dat jy nie meer soos 'n man voel nie. En jy voel as 'n vrou, o my goeie, in hierdie lockdown, dank die Here, ek het die 12 kinders nie, want die 2 maak my mal. En weet jy wat? Die derde verlei wat jy deurgaan, ek lees dit gou in Jesaja 17 vers 5, en dit sal wees soos wanneer die maaier, dis nou die persoon wat nou die oes gaan maai, wanneer die maaier die ongesnyde graan by mekaar vat, en sy arm die are afmaai, ja, dit sal wees soos wanneer iemand are optel in die dal van Rephaim. In ander woorde, om het direk te vertaal, is dit wat dit beteken, Israel sal so verlate en kaal gestroop wees, soos 'n land in die Rephaim vallei, wat klaar geoes is, en waarvan selfs die laaste koringgare, wat in die land agtergebly het, klaar opgetel. In ander woorde, jy gaan deur 'n plek in jou lewe, waar daar altyd 'n oes was, wat jy kon benut het. Jy kon geniet het, wat jy gesaai het, vir jou en jou gesin, en wat jy op sy kon sit, vir jou ou dag. En nou gaan jy deur 'n laagtepunt in jou lewe, dat net nie het jy nie meer saad om te saai nie, maar daar is nie meer 'n opkoms, om 'n opbrengs vir jou te gee, want jy kan nie al jou opbrengs eet nie. Jy moet van die saad terughou om die volgende seisoen weer te saai, want wat jy saai, gaan jy maai. Maar soms het al jou oes so opgeëet en jy het niks meer nie, want desperaatheid maak 'n keuse. Gaan ek nou my saad opeet en nog 'n dag oorleef, of gaan ek vroegtydig dood? En daarom sê die Bybel, mense sal saai met trane. Jy weet jy moet dit eet, jy weet jy moet jou kinders gee, maar jy weet ook, as jy dit opeet, as die reëns kom, het jy geen saad om te saai nie. So soms, om nie 'n oes te hê nie, is net so erg om 'n oorvloedige oes te hê, en nie om waaksaam te wees en 'n dissipline toe te pas, om 'n gedeelte van daai oes as saad te behou, want die lewe bestaan uit seisoene. Hoor my, daar was nooit 'n storm vir ewig op die aarde nie, daar was nooit 'n situasie wat vir ewig, dit is tydelik, en dank die Here, elke vallei wat jy deurgaan in die lewe, is tydelik, maar dit is nodig,
Dit is nodig, want in daai tye verander God ons gesindheid, hy verander alles, hy verander hoe ons na hom kyk, hy verander hoe hy vir ons voorsien. En die Bybel sê, Israel sal so verlate wees, so kaal gestroop. En mense, is jy miskien daar? Dat jy kaal geskreeuw? Kom ek sê gou vir jou, refine. Refine beteken giants. What's a giant? 'n reuse. En die stamwoord van reuse beteken uitdagings. Uitdagings. En die stamwoord vir refine, die stamwoord is Rafa. En God se naam is Jehovah Rafa. Ek is die Here wat jou genees van al jou krankhede en al jou siekte. O mense, in hierdie vallei kom die reuse en hulle hou 'n hinderlaag vir jou in. Hulle kom en hulle wil jou vooruitgang stuit, want hulle weet, as jy dit deur hierdie droogte van hierdie vallei maak, gaan jy op die ander kant sterker wees, en die vyand wil jou altyd vang in die oomblik waar jy laag is in jou gemoed, laag in jou lof, laag in jou vrymoedigheid, laag in jou tyd met God in sy woord. Want hy weet, as jy weer uit hierdie laagte kom, is jy sterker as hy, want God is in 'n hoë mate namens jou beproef gevind. En is dit nie opmerklik, dat die stamwoord Rafa beteken om genees te word, and to mend by stitching. So waar jy seer gesny is, die Here los nie die wond nie, hy kom met sy liefde en sy woord, en hy bring die twee kante by mekaar, sodat die vel mekaar kan vind, dat dit kan weer groei. En is dit nie opmerklik, dat Dawid vir 40 dae hoor hoe hierdie reus, die hele Israel uitdaag en sê, gee my 'n man dat ons kan beklei. As ek oorwin, word almal van julle my slawe. As julle my oorwin, dan word almal van ons jou slawe. En Dawid gaan, sonder wapens, sonder enigiets, wat die koning aan hom het. En hy vat 'n slingeveld, en hy vat 'n klip. In ander woorde, hy vat die woord wat die klip is, en hy vat die slinge wat die geloof is wat God hom gegee het. En hy gooi, en God bepaal die spoed in die rigting van die klip, vang die reus hier tussen die oë, en hy val dood. Jy sien, dis in die vallei van Ela, waar Dawid die grootste oorwinning oor die reus gekry het. En dit was die trofee, want vir 'n hele dag loop hy met 'n kop van die reus in sy hande. En hy vat al die wapens van die reus en sit dit in sy eie tent. Mense, as ons nie bereid is om God te vertrou deur 'n laagte, gaan ons ook nie oorwinning kry deur die reuse wat ons uitdaag in ons oomblik van swakheid. Maar die Bybel sê, hy wat swak is, laat hy sê, ek is sterk. Want met my God, groter is hy wat in my is, as die reus daar sonder my God. Mag die Here hierdie woord vir ons al hoe meer oopmaak in hierdie oomblik. En die volgende punt is die vallei van Agol. Die vallei van Agol. Ek weet mense sê ek voel goor. Maar die vallei van Agol is vir ons opgeteken in Josua hoofstuk 7. Jy sien, God gee vir Josua 'n opdrag en hy sê, almal van julle Jode gaan nou Jerigo toe. En dis die eerste stad wat in die belofte land is, wat julle moet gaan inneem, en dat julle moet oorweldig. Maar sê die Here, al die goud, al die silwer, en al die eerste vrug van al die diere, behoort aan my, sê die Here. Moet dit nie vat nie, moet dit nie aanraak nie. Gee dit vir my as 'n bandvloek, gee dit vir my as 'n offer, 'n welrekende offer, en dan elke liewe dorp en elke liewe oorwinning wat jy van hier kry, alles is julle sin, maar die eerste vrug behoort aan my, sê die Here. En hy sê vir ons, moet dit nie doen nie. In ander woorde, moenie vat wat God sin is nie. Moenie vat wat aan God behoort nie. Vat jou hande daarvan af. En as God jou beproef gevind om dit te doen, daarna, elke stryd wat jy stry, God sê die plinde is joune, die oorblyfsel is joune, jy kan dit al, die goud, die silwer, alles is joune, maar die eerste behoort aan die Here. As ons daai beginsel in ons lewe verstaan, soek eers die koninkryk van God, en al hierdie dinge sal jou bygevoeg doen. Ok, so almal hoor dit, en daar's 'n man, sy naam is Gaan. Gaan beteken moeilikheid make. Is dit nie so, dis nie 'n lekker naam nie, né? Baie van ons het byname. Sy naam is Gaan, die moeilikheid maker, né? Die man wat altyd dwarstrek, die man wat hoor, maar hy luister nie. 'n Man wat weet, maar hy maak of hy nie weet nie. En toe hy sien in hierdie een oorwinning, daar lê
so 'n halwe kilogram goud en daar lê 'n paar kilogram silwer en daar lê 'n oorjas van baie klere, het hy dit gevat. En wat het God gesê? Dis sommer nie vervat nie. Hy het gesê, dis sommer nie vervat nie. Los dit, dis myne, sê die Here. Sit die goud, sit die silwer in my tempel. Moet dit nie vat nie. Moet dit toeëien nie. Ek het hierdie oorwinning vir julle gegee, die plunde is myne, sê die Here. En hy gaan en hy vat dit, niemand kyk nie, hy gaan in die tent, hy maak 'n gat daar in die grond van die tent, hy bære dit. Jy sien, ons vat iets wat nie aan ons toekom nie, want God het dit nie vir ons gegee nie. En dan dink ons kan van God se goedheid ons lewe onsself verryk. Nee, God sal jou verryk deur sy goedheid en sy seëninge, maar ons mag nie onsself, ons mag nie benut wat God nie vir ons gee nie. Ons mag nie iets vat as dit nie vir ons gegee word nie. En ewe skielik, van daai dag af, hulle kan nie meer die vyand oorwin nie. Ewe skielik draai die Jode hulle rug en hulle hardloop van die vyand weg. En Josua sê, wat die vet? Ek praat nou net soos Henry. Dankie baie Henry. Wat die vet? Wat het gebeur? Ons is so gewoond dat die vyande hardloop en wys ons hulle runs en ons oorwin en ons kry meer grond en ons is besig om in te haal, ons is besig om uit te brei. En die Here het gesê, Josua, hou op jou aangesig te lê heeldag. Daar's sonde in die kamp. Hou op om nou te bid. Mense, as daar sonde is, help dit nie jy bid nie en vra hoekom, waarom? Dan is dit tyd om sê, Here, wys my sonde, gee my die vermoë om dit te bely, sodat die sonde uit die pad uitkom, sodat die guns van God weer op my kan rus, dat die vyand weer sy rug op my kan dra, want ek kyk na u aangesig. En God sê vir Josua, kry die 12 stamme en sê dis daai naam, daai stam. Achan het geweet, God is op my spore, wat is my stam? Hy sê, maar miskien, as baie families in die stam. Hy sê, maar as die familie, my goeie, dit is my pa se huis. En dan God het hom genade gegee, hy het hom tyd gegee, om self uit te kom en sê, Here, dit is ek. U weet, die stamreg gekry, het die huisheid gekry, en nou sê God, jou tyd is verby. Dit is jy Achan. En Josua sê, wat het jy gedoen? Hy sê, ek het die goud en die silwer in hierdie oorjas gevat en ek het daar gaan bære. Hy sê, gaan haal dit uit. Maar nou, omdat jy nie gereageer het op God se genade, mense, God is 'n wonderlike God. Hy is 'n God van genade, maar ons kan nie met hom speel nie. As God sê, wat myne is myne, dan mag ons dit nie kry. Wat hy sê ons kan kry, ons is mede-erfgename, en ons mag dit geniet, ons mag dit vir ons kinders gee. Maar as God sê, hierdie is myne, vat jou hande af daarvan. Want as jy dit vat, is dit sonde. Jy sien, ongehoorsaamheid is soos rebellie. En nou kom die Bybel sê, hulle gooi hom in die vallei van Agor. En hulle stook hulle met klippe. Hy, sy vrou, sy kinders, al sy slawe, al sy beeste, word toegegooi met klippe. En dit is vir al die Israeliete 'n les. As God vir jou sê, hierdie oorwinning wat ek jou gee, die byt is myne, die plunde is myne, offer dit aan my. Want as jy my gee, wat my toekom, die eerste vrug, sal hierdie vrugtebome, al die vrug vir julle dra, al die dae van jou lewe. Al wat God van ons vra is, as ek die eerste oorwinning, gee die vrug van dankbaarheid, gee die vrug van lof en aanbidding, gee die vrug aan Here, ek wil U baie dankie sê. Ek hou van dit, maar ek gee dit aan U. Ek wil dit graag hê, maar ek gee dit aan U. Wanneer jy dit doen, net die volgende dag of die volgende week, gaan jy weer 'n vyand kry. Jy gaan weer 'n stad inneem, en dan sê God, alles is joune. En die ander geveg, alles is joune. Want nou is jy mede-erfgenaam saam met my. Mense, asseblief, moet nooit iets vat, wat God nie in jou hande plaas nie. En dan sê die Bybel, dieselfde vallei van Agor, waar almal in hulle geheue gehad het, dit is 'n slegte plek. En almal weet, ek gaan dit vat nie. Nou sê die Bybel die volgende, en dit is vir my in Hosea 2 vers 13 tot 15. Daarom kyk, nou praat God weer met dieselfde Israeliete, na 'n paar jaar, dat hulle nog steeds elke keer hulle vallei sien, en dink hulle, o goeiste, dit is miskien 'n vallei van moeilikheid, en weer doodgaan. En nou kom God, en hy verander die doel van die vallei waar jy deurgaan. In die begin gaan jy deur vir 'n rede, maar as jy met die regte gesindheid God gehoorsaam en hom vertrou, dan word die rede 'n doel waarvoor jy daardeur gegaan het. En dit is die doel. Hosea
Hosea 2 vers 13 tot 15, daarom kyk, ek sal, dis God, ek sal vir haar, Israel die kerk, lok, ek sal haar die hof maak, en in die woestyn sal ek haar lei, en na haar harte spreek, sag na haar harte spreek, dan sal ek haar daarvan haar wingerde weer teruggee, in die dal en die laagte van Agor, dieselfde plek waar sy straf was, dieselfde plek waar sonde gestraf was, is dieselfde God wat sê, maar hier is die doel, as jy net na my sal luister, en dit is, ek sal die wingerde vir jou teruggee, die wingerde is die vreugde, is om daai nuwe wyn te hê, wat uitbundigheid, uitspattige vreugde in jou sal hê, ek sal weer vir jou 'n deur van hoop, oopmaak, en ek sal jou antwoord gee, soos in die dae van jou jeug, en soos die dag toe jy uit Egipte land opgetrek het, en in daai dag spreek die Here, sal jy my noem, my man. Nou God sê, kyk, jy's my bruid. Moenie raak wat ek sê jy mag nie raak nie. Moenie van my goedheid steel nie. Moenie van dit wat my toekom steel nie. Gee dit aan my. Jy sal verryk word jou hele lewe deur vir jou kinders se kinders. Maar moenie die eerste vrug van die Here vat. En weet jy, in die Bybel, die eerste vrug is ook, en ek bedoel nie, jy weet in ons gemeente, ek praat nie oor geld nie, maar hierso, die Bybel sê, bring die eerste vrug van jou opbrengs, en dit is van jou finansies. Ons behoort God so te vertrou, dat ons voordat ons enige rekening betaal, en ons doen dit, ons huis, ons hele staf doen dit, en dis 'n beginsel in die kerk wat ons moet begin aanleer. Wanneer jy jou cheque kry, vat 'n tiende en gee dit aan God. Daai tiende is 'n belegging om in maar jare oorvloed te gee. Ek het nog nooit iemand teëgekom wat God eer respekteer en gevind dat die regverdige gaan bedel vir brood en kos nie. Gee God die eerste vrug. In ander woorde, wanneer jy gee hom die eerste opgewondenheid, gee hom dit, en hy sê, ek sal jou noem, my man. In ander woorde, God sê, in hierdie vallei, ek herstel intimiteit met my, en dan is ek die bruidegom, jy is die bruid. In die vallei van moeilikheid en dood, waar julle God verloon het, gee God vir hulle weer 'n deur van hoop, 'n deur van verwagting, en alles word aan hulle teruggegee, en hulle verhouding van intimiteit word weer met die lewende God herstel, en dit word weer vir hulle iets om na uit te sien. Punt 5, en hiermee wil ek graag afsluit. Onthou die punte asseblief, gaan daardeur. So punt 5 is in 2 Kronieke, hoofstuk 22 van 24 na 26. Hierso staan, daarop het Josafat en sy manskappe gekom om die byt in te samel, en hulle het by hulle 'n menigte goedere van goud en klere en kosbare juwele en voorwerpe gekry, en het soveel vir hulle gebyt, dat hulle dit nie kon wegdra nie. Hulle was 3 dae lank besig om al die byt in te versamel. Dit was so baie en so groot, en die 4de dag het hulle in, hier is die vallei se naam, in die Lofdal vallei, Lofdal. Die oorspronklike Hebreëse woord is in die ou vertaling van 53. In die Hebreëse taal, daar staan nie Lofdal nie, daar staan Baraka, wat beteken Lofdal. En hulle het in die dal van Baraka. Daarom het hulle die plek Baraka Lofdal tot vandag toe, waar ons nou oor die woord van God bestaan hierdie vallei. Onthou my vorige punt? God sê, wanneer ek julle die horing gee, oor hierdie groot stad Jericho, alles wat daarin is, gee dit vir my as die bandvloek. Moet niks vir jouself vat nie. Maar hierna, elke oorwinning, vir die res van julle lewe, julle kinders se kinders, omdat julle die beginsel van die eerste vrug aan my bring, want dit behoort aan God, sal ek julle al die byt laat geniet. En hier gee ek jou nou, om mee te eindig, dat God het vir ons in die Bybel kom wys, dat Josafat, waar 3 oormag van weermagte na hom toe kom. En hy sê, Here, ek bevrees, al my krag het uit my gaan soos 'n prop water uit 'n bad. Here, ek het nie die krag nie, ek weet nie wat om te doen nie, maar my oë is op die gerig. En die Here sê, hierdie stryd is nie jou stryd nie. Staan stil en sien die heerlikheid van God. Môre gaan staan en kyk in die laagte, gaan kyk na jou vyand, konfronteer jou vyand, erken jou vyand en staan stil.
Ek sal hom namens jou tegemoet gaan. Staan stil en sien die heerlikheid en die heil van jou God. Kyk, hoe kan ek 'n vyand aanvat namens jou? Hierna gaan ek vir jou sê, nou moet jy dit gaan doen, want ek was vir jou 'n voorbeeld hoe om dit te doen. So as God sê, moenie nou betrokke raak nie, ek veg vir jou, dan wil hy vir ons dat ons moet hom aanskou, ons moet nou kyk wat hy doen, want hy gee vir ons 'n voorbeeld, want ons kan doen wat hy doen, want dit is dieselfde krag in ons. Wanneer hy sê hierdie keer gaan, dan sê hy, nou gaan ek kyk en vir jou sê, dis pa se kind. Dis pa se. Ek het geweet jy kan dit doen. Ek het geweet jy kan dit doen. En die Bybel sê, vir 3 dae lank, 'n hele weermag van honderde duisende mense, dan met hulle kinders en die vrouens, kon hulle nie al die byt optel. En hier sê God niks vir hulle, gee my weer die eerste, want hy het hulle dit geleer, uit hierdie byt, gee hulle vir God, uit hulle vrye keuse, nog steeds die eerste, as 'n dankbaarheid, dat God vir hulle die meerderheid gee, om te kan benut. Die eerste keer sê hy, die eerste is myne, en dis 'n bevel. Die tweede een, dis 'n keuse, om julle vry te maak, dat julle nooit weer 'n dal van ogor in jou lewe hê nie, maar altyd 'n lofdal. En wat ek daarvan hou, is dat hulle kinders word groot gemaak. Wanneer God jou iets gee, gee hom die eer wat hom toekom, getuig van sy goedheid, spandeer tyd in God se teenwoordigheid en dien hom, nie vir wat jy van hom kan kry nie, maar hoe jy jouself tot beskikking, tot sy benutting kan wees en sê, Here, hier is ek, help my om die stryd te stry namens ander mense wat nog nie weet nie. Help my om mense te leer wat ek geleer het. Help my die beginsel van God se woord. En dit is baie belangrik, dat ek en jy sal altyd aan God gee wat hom toekom, want God sal altyd vir jou die menigte teruggee, en die Here seën jou ryklik. Hoekom? Want al gaan ek die dal van doodskade weer, ek sal niks vrees nie, want U, o God, is met my. U stok en die staf vertroos my. Ek kan deur elke en enige dal gaan, want U sal my aan die ander kant uitbring. Die rede om deur te gaan, word verduidelik in die doel waarvan ek ingaan. En die Here seën julle ryk.